Kom by saam die hoofde. Wonderlike Jesus, baie dankie dat U 'n God is wat ons werklik in U volheid vashou. Dankie Jesus dat ons U woord in ons lewens het. Dit kan sien as 'n lewende werklikheid en as 'n liefdesbrief, U groot liefdesbrief aan ons as U kinders om ons te lei in U volle waarheid. As ook teenoor dit wat vir ons voorlê en dat ons nodig het om vir U te kies in elke aspek van ons lewens. Dankie Jesus dat U Heilige Gees ook in ons harte is. Dat U ons aanraak met U liefde op wonderlike wyse. En Here Jesus en dat U ons so lei dat ons elke dag die goedheid van Jesus kan ondervind. Mag U ons ook vanaand vashou en deur U Heilige Gees lei in hierdie belangrike lesing. Mag U voluit ons harte oopmaak en dat ons werklik U sal sien en U doel vir ons in hierdie lewe. Bid ons in Jesus se naam. Amen. Nou Openbaring het ons al gesien is 'n geloofsboek. Nie waar nie? Dis 'n totale geloofsboek. Dit bevestig en dit versterk ons geloof in Jesus so seker geen ander boek kan nie. Nie waar nie? Ek wil, as jy Openbaring nou lees, en jy die dinge ontdek, dan dit kan nie anders as om te bevestig en te versterk wat jy in Jesus het nie. Nie waar nie? Die hoofthema van Openbaring weergalm as te ware, God is in beheer. God is in beheer. Nie waar nie? Ek wil, hoe maklik dink ons, die Here is nie meer in beheer nie. Hoe maklik voel het vir ons, God is nie meer in beheer nie. Maar Openbaring leer vir ons, God is. Nie waar nie? God is in beheer in elke aspek van ons lewens. In jou seer, in jou moeilikheid, in jou groot keuses, in jou klein keuses, God wil ons lei. Nou wat is geloof? Wat is geloof? Weet, dis iets baie belangriks vandag. Meeste mense sê net, glo en jy is, alles is reg. Maar wat is geloof? Jy weet, ek kan onthou, ek was seker hier begin hoërskool, staan 7, ek kan nie eens meer precies onthou nie, is te lang terug. Toe ek vir die eerste keer, toe my geloof werklik op die toets gestel is, weet werklik op die proef gestel is, en weet jy hoe dit gekom? O, sware wiskunde toets, een wiskunde toets. Ons het wiskunde toets geskryf en ek is nie baie goed daarmee nie, hoor, ek is maar een dom ou en ek het nie baie goed gedoen nie, weet. En het ek nog daai tyd groot geword, die onderwysers het nog daai gentle persuasion toegepas, jy weet. En ons wiskundeonderwyseres was jy so boelie geweest. Hy het ons gelooi met 'n wetenskappyp, een van hierdie oranje wetenskap wat hulle week so eksperimente gedoen het, daai pyp wat hy so dubbel gevou het. Jo, dit was maar 'n sware storie geweest. Jy weet, en ek het daai toets geskryf en ek weet hier's moeilikheid, hier's 'n goeie kans dat ek nie hierdie ding gemaak het nie. En ek begin te bid, ek sê, Here, asseblief, vir God is ons alles moontlik, nie waar nie? Ek bid, ek sê, Here, dit is ons alles moontlik, dat ek asseblief hierdie toets deurkom, asseblief. En kyk, ek het toe al geleer, weet op daai ouderdom, geloof is om hard genoeg te glo. Is dit hoe jy geleer het geloof is? Geloof is hard, jy moet net hard genoeg glo. En as jy hard genoeg glo, dan kan dit gebeur, jy weet, dan sal God dit doen. Jy moet net hard genoeg glo, en ek werk myself op daai week, jy weet, ek moet net glo, ek moet nie twyfel nie, jy weet, jy moet nie twyfel nie, jy moet net glo, en ek sê vir myself daai hele week, ek glo, ek is deur, ek moet glo, jy weet, jy moet jou mos in tune, man, ek glo, ek is deur, en so gaan het, ek denk jy by die einde van die week, of die volgende week, ek kan nie precies onthou nie, toe kry ons nou ons vraagstelle terug, nou jy sit op die bank en die onderwyser loop, baie, jy sit jou naam, en sit hy hom so onderste bo, op jou tafel neer, dit was nou maar sy reel, hoe hy dit gedoen het, sit alles onderste bo, en jy mag dit nie omdraai nie, tot hy nou allemaal uitgedeel het, en dan gee jy nou die teken, en dan kan jy nou omdraai, en dan kan jy nou kyk, en natuurlijk diegene wat het nie gemaakt het nie, dis waar die scheiding plaas van die skaap en die bokke, die wat het nie gemaakt het, die kan so lang dadelijk daarvoor in die rij kom staan, jy weet, en dan die afwachting afwag, en alles, en ek sê, en nou staan ek, daar sit ek daar, en ek sit my hand so bo op hy papier, en ek sê vir myself, hoorie Bason, jy moet nie nou begin twyfel nie, en ek sê vir myself,
deur, ek is deur, ek glo ek is deur, ek glo ek is deur, ek glo ek deur, ek glo ek draai hom om, da, ek het hard gekyk, maar hy e, wou nie in die a verander nie, ek het dit nie gemaak nie, wat denk ons, wat sê ek toe onmiddellik, wat sê ek onmiddellik, o wel, jy het seker nie hard genoeg geglo nie, het jy dit al gehoor? Jy het seker nie hard genoeg geglo nie. Sê vir my, is dit geloof? Is geloof om hard genoeg te glo in iets? En as jy net hard genoeg kan glo, dan sal dit gebeur? Is dit geloof? Is dit geloof? Is geloof die idee dat jy jouself kan maak om iets te glo? En dan as jy dit hard genoeg glo, jy wil as jy het glo, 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 sal dit as te ware God dwing om dit te doen. Ek bedoel, kan ek my gedagtes instel en God dwing om iets te doen? Ek moet net glo, ek wil baie predikante sê vir jou, glo broer, jy moet net glo. Is geloof om checks uit te skrywe, jou checkbook checks uit te skrywe, terwyl jy weet, daar is nie 'n cent in jou bankrekening nie. En dan van God te verwag om die checks te cover, is dit geloof? Is dit geloof? Jy het baie kerke leer vandag, dat jy slegs hoef te glo en alles is reg. Toets het maar, jy gaan dit by baie kerke hoor. Eens pastore, predikante sê al, glo net en alles is reg, glo net broer, jy moet net glo. Is dit geloof? Is dit geloof? Die besigheidswêreld leer ons, glo net in jou self en jy sal suksesvol wees. Nie waar nie, sien jy dit? Ek wil jy kry baie boost seminare vandag, en hulle sê net, wees positief, glo in jouself, jy kan het doen, stel jouself in jou regte gesindheid in, jy kan, glo net in jouself, en jy sal suksesvol wees, dit is wat die besigheidswêreld ons leer, die Bybel leer, glo in Jesus, en jy sal gered word, sê vir my, is dit alles dieselfde geloof, is dit alles dieselfde geloof, is geloof om net te sê, ek glo, ek glo, ek glo, ek glo, en as jy jouself werklik kan maak om dit te glo, dan sal dit gebeur, is dit geloof? En as dit nie, nee, dan het jy net nie hard genoeg geglo nie, weet, dan sal iets fout gaan, jy het dit nie hard genoeg geglo nie, is dit geloof? Is dit werklik geloof? Nee, die wêreld daar buite het 'n baie mooi woord daarvoor, die sekulêre wêreld daar buite het 'n baie goeie woord daarvoor. Hulle noem dit positive thinking. Jy al van positive thinking gehoor? Dis wat buite in die nuwe wêreld en ongelukkig ook in baie Christenkerke gepromoveer word. Jy moet jouself positief instel. Dink positief, reageer positief, dink ja, jy glo in jouself, doen dit, en jy sal suksesvol wees. Positive thinking. Toevallig is dit 'n sekulêre begrip. Positive thinking, stel jouself in. Dis in werklikheid 'n valsheid wat neerkom op 'n stelsel van werke, waar ek dinge kan doen, deur net 'n positieve houding te hê. Nie waar nie? Byvoorbeeld, ek het mag om dinge te laat gebeur, deur net hard en positief te dink. Ek wil dis wat die wêreld daar buite leer. Glo net, stel net jouself in, en jy kan die dinge laat doen, deur net hard en positief te dink. En dit voel wonderlik, solank as die dinge wat ek glo, bewaarheid word. Ek wil, dit voel nice, nie waar nie, om te bid en te glo en dit gebeur. Maar wanneer dit nie gebeur nie, wat gebeur dan gewoonlik met ons? Dis gewoonlik die tyd dat die meeste Christene se lewe platval. Platval, want wat help dit om te glo in God? Niks gebeur nie. Efesiërs 2 vers 8 sê, want uit genade is julle gered deur die geloof, en dit nie uit julle self nie, dit is 'n gawe van God. So met ander woorde, geloof is 'n gawe van God. Nie waar nie? En wat is 'n gawe? Dis 'n geskenk. Nie waar nie? As jy 'n gawe kry, is soos jy kry 'n geskenk. Met ander woorde, die Bybel leer vir ons dat geloof is 'n geskenk van God. Is jy met my? Dan in Romeine 12 vers 3 sê, want deur die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen wat onder julle is, dat hy nie van homself meer moet dink as wat 'n mens behoort te dink nie, maar dat hy daaraan moet dink om besadig te wees na die maat van geloof
soos God dit aan elkeen toebedeel het. Het jy dit? In ander woorde, na die maat van geloof soos God dit aan elkeen toebedeel het. In ander woorde, jy allemaal het geloof. Nie waar nie? Dit sê vir ons hier so dat die Heilige Gees het vir ons elkeen geloof klaar gegee, na die maat van geloof soos God dit aan elkeen toebedeel het. So ons allemaal het geloof. Het jy dit? Dit is een gave wat God ons gee. En dan Matteus 17 vers 20 sê, en Jesus antwoord hulle, deur julle ongeloof. Want voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hier vandaan daar naartoe, en hy sal weggaan, en niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Weet, ons ken hierdie gedagte al so goed, waar Jesus sê, jy moet die geloof hê van 'n mosterdsaadjie, jy weet. En dan is altyd die klein hoeveelheid geloof. Weet jy hoe klein is 'n mosterdsaadjie? Amper so groot soos 'n spelkop agter. Weet, kop spel se kop. So groot soos 'n mosterdsaad, klein saadjie. Nou baie mense bid en sê, Here, gee my meer geloof. Gee my meer geloof. Maar wat leer die Bybel ons? Jesus sê eintlik vir sy disippels hier, hy sê as jy die egte geloof het, as jy die ware geloof in jou lewe het, het jy net die hoeveelheid van 'n mosterdsaadjie nodig om berge te versit. Met ander woorde, dis nie die kwantiteit of die hoeveelheid van geloof wat die verskil maak nie, maar die kwaliteit van geloof. Die kwaliteit van geloof. Het jy dit? Nie die kwantiteit nie, maar die kwaliteit geloof. En dan Hebreërs 11 vers 1, die definisie van geloof. Jy weet, geloof dan is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Dit was altyd my interessant toe ek jonk was, en ek vraag, wat is geloof? Dan haal hulle altyd my Hebreërs 11 vers 1 aan. Hier is die definisie van geloof. Ha, dan lees ek het. Maar ek weet nog steeds nie wat is geloof nie. Maar hier staan het, geloof vast en vertrou op die dinge wat ek hoop. Ok, nou wat beteken dit? Ek het nooit besef nie. Wat is werklik geloof? Wat is om te vertrou op die dinge wat ek hoop? Hoe werk hierdie dinge? Nou, baie mense sien geloof as bloot net die opeis en glo van Godse beloftes in die Bybel. Jy het God sê iets en ek aanvaar dit, dit's it. Dis vir hulle geloof. Nou, hoeveel mense is nie vandag ateïste, omdat hulle vas in God geglo het en tog teleurgesteld is nie? Ek het vriende wat ateïste geword het, omdat hulle gevoel het God het hulle teleurgestel. Hulle het in God geglo, maar hulle is teleurgestel. Niks met God mee te doen hê vandag nie. Het God hulle werklik teleurgestel? Stel God ons werklik teleur? Of moet ons leer wat is ware geloof? Wat is ware geloof? Weet, die probleem kom daarin dat die meeste van ons sê ons glo in God, terwyl ons nie eers 'n idee het wat ware geloof is nie. Ons het nie eens 'n idee wat is ware geloof nie. Nou, geloof in die oorspronklike grondteks, in sy Hebreëse grondteks, kan letterlik met die woord vertroue vertaal word. In die Grieks, kies die Griekse konteks dieselfde. Geloof is ander woorde vertroue. Dis presies dieselfde grondwoord. Om jy kan jouself toets of jy kan dit toets. In die Bybel, oral, enige plek waar die woordjie geloof voorkom, haal dit uit en vervang dit met die woord vertroue. En jy verander geensins die betekenis van die sin nie. Dis interessant. Oral waar die woordjie geloof voorkom, vervang dit met die woord vertroue en jy verander geensins die betekenis nie. Geensins nie, want geloof en vertroue is presies dieselfde ding. Dieselfde grondwoord en met ander woorde dieselfde woord. So met ander woorde, geloof is in werklikheid vertroue. En vertroue is 'n dieper woord wat ons meer kan verstaan, nie waar nie? Nou geloof is met ander woorde volle vertroue in God. Vertroue in God. En jy kan eerstens nie iemand vertrou wat jy nie ken nie. En jy kan nie iemand leer ken as jy nie tyd met daai persoon spandeer nie. Nie waar nie? Maak dit vir jy sin? Ek bedoel, jy kan nie iemand vertrou wat jy nie leer ken nie. Bijvoorbeeld, as jy my sien, die heel eerste keer, toe jy hier sê my al bygewoon het, jy maar allemaal so skeef uitgekyk, jy weet. Wie jy my nog nie geken nie? Nie waar nie? Kon jy my vertrou? Dit werk, maar jy kan nie iemand vertrou wat jy nie ken nie. Maar soos wat jy iemand leer ken, leer jy vertrou. Maak dit sin?
baie belangrik. Wie die beste voorbeeld van iemand wat werklik geloof in God gehad het in die hele Bybel is sekerlik die man Job. Ons ken vir Job, nie waar nie? Job het God werklik geken. En daarom het hy ook God ten volle in sy lewe vertrou. Weet, as jy die boek Job lees, dis seker een van die mooiste boeke vir my, wat van die diepte van geloof praat, en wat alles in Job se lewe aangegaan het. En nog steeds het hy aan God bly vertrou. Hoekom? Want hy het God geken. Hy het 'n pad saam met God geloop. 'N diepe, echte pad. En natuurlik, ons weet, Satan het daarmee 'n probleem gehad. Nie waar nie? Hy het daarmee 'n groot, groot probleem gehad. En natuurlik, hy kom by God en hy maak al hierdie aanklagte teen Job. Jy weet, as jy dit lees, hy het hierdie groot issue met Job. En hy sê vir God, in netedop, as ek dit kan opsom, hy sê eintlik vir God, weet jy goed, Job, aanbid jou, omdat jy hom so seën. Hy sê, kyk na al sy beeste, na sy kamele, sy skape, sy slawe, sy rykdom, sy kinders. Eintlik wat hy sê, in essensie, Satan sê vir God, weet jy wat, ek sal jou ook aanbid, as jy vir my alles gee, wat jy vir Job gegee het. Elke mens op hierdie aarde, sal jou ook aanbid, as jy jou hand ook so oor hom hou, en hulle so seën, soos wat jy vir Job seën. In essensie wat hy sê is, Job, aanbid jou, maar sy motiewe is nie eg nie. Hy aanbid jou maar net, omdat jy hom seën, omdat jy so goed is vir hom. Hy sê, elke ou sal dit doen. En toevallig, wat kan God sê, as Satan so aanklag maak? Dink 'n bietjie. Wat kan God sê, behalwe, daar is my knegg. Proef jou kuis. Bewys jou saak. Nie waar nie? En Satan gaan. En op die een oomblik vat hy al Job se kamele weg. Al sy donkies, al sy beeste, al sy skape, al sy kinders. Nie waar nie? Op een slag. Kyk, dit moes 'n groot slag gewees het. En toe dit nie werk nie, toe gaan hy verder. Toe tas hy Job se hele liggaam aan met swere. Met ander woorde, dis die vervloeking. Hy dra eintlik die vervloeking en Job is vuil en hy sit daar en hy krap homself met die potskerf. Jy weet, hy sit daar in die as, verlate en alles. En toevallig hy hou Job se vrou aan die lewe. Want sy is die probleem vir hom, jy sien. Net toevallig, sy is die een wat vir hom sê, hey, vloek God en sterf. Maar wat doen God? Wat doen Job? Ten spuite van alles, ten spuite dat hy in die as sit en homself krap met 'n pot skerp verligting, wat doen hy? Hy sê, my verlosser leef. My verlosser leef. En al hierdie krisis, wat sê Job se woorde? Daai bekende woorde. Die Here het gegee, die Here het geneem, geloof sy die naam van die Here. Ken jy daai woorde? Wonderlike woorde, nê? As iemand 'n tragedie het, dan sê hy altyd, die Here het gegee en die Here het geneem, geloof sy die naam van die Here, en dan dink ons, ay, shame. Dit is 'n wonderlike Christen om so te praat. Maar weet jy wat? Dis onbybels. Dis onbybels. O ja, dit staan in die Bybel, maar dis onbybels. Kom ek sê vir jy, wie het gegee? Wie het gegee? God, nie waar nie? Wie het geneem? Satan. Duidelik, die Bybel sê van Satan het dit al sy goed weggevat. Nie waar nie? God is nie een wat neem nie. Dis Satan se werk. Jy sien, Satan slaan altyd 'n dubbele slag. Toets maar hierdie een. Satan slaan altyd 'n dubbele slag. Hy veroorsaak die pyn, dan staan hy terug en lag terwyl ons vir God blameer. Het jy al agtergekom? Ons beklei met God. Terwyl die werklike oorsaak heel lekker lag en sê, Here, kyk hoe beklei hulle met jou. En dit was ek. Nie waar nie? En hier sit Job, maar ten spuite van alles, wat doen hy? Hy glo nog steeds in God. Nie waar nie? Hy sê, al sterf ek en alles, nogtans sal ek my vertroue in God stel. En dit is 'n baie interessante bewys, want dit is ware geloof, is om op God te vertrou, maak nie saak, wat nie? Het jy dit? Ware geloof is om op God te vertrou, maak nie saak wat met jou gebeur nie. En weet, dis my so nice geweest, want nou kan God vir Satan antwoord, nie waar nie? Hy sê, hey, kyk wat het jy alles met Job gedoen. En wie aanbid hy nog steeds? My. Dis toch 'n bewys dat sy motiewe eg is, nie waar nie? Hy aanbid my nie vir wat hy uit my uit kan kry nie, maar aanbid my omdat hy
my liefhet. Dis sy motief, nie waar nie? En dit is waar die meeste van ons val. Jy weet, ons dink geloof is, maar net om op God te vertrou, dat het goed gaan met ons. Jy weet, dat het goed gaan met ons. Ons vat ons Godse beloftes, het moet goed gaan met ons. Kom ek vertel hierdie verhaal. Klompie jare terug, dis ek al hierby 20 jaar terug. Nee, meer, ja, seker so 20 jaar terug. Baie interessant, dit was daai tyd kwaai droogte, as ek nou my datums reg het. Van die boere het gepraat van die 7 jaar droogte. Baie boere het bankrot gespeel in daai tyd. Dit was baie erg vir die boere. Dit was baie. Ek was daai tyd op die plaas en ek het so gebid vir reën. En dit het nooit gereën nie. Dit wou net nie, dit het net gevou. Maar dit was 'n slegte tyd. Baie boere het bankrot gespeel. Maar toe gebeur daar iets. Na daai droogte begin dit te reën. Dit begin te reën. Jy weet, en dis goeie reën, dis nie net een by nie, dis opvolg reën. Jy weet, het reën weer, en het lyk goed. En jy weet, as het begin reën, dan skep boere moed, nie waar nie? Ja, hulle kry sommer lewe, man. Jo, jy wil net lewe, dit is lewe. Maar onthou, baie boere het seer gekry, hoe nou gemaak. En hierdie boer besluit, kyk, hy gaan nou laaste keer, dit lyk of het goed gaan, dit lyk of hy, die droogte gebreek is, hy gaan plant, en is groot boere hierdie, hulle is nie klein boere nie, hierdie boer gaan na land, gaan na die bank toe, en hy gaan 'n lening aan, om die weer een sy oes in te sit, en as ek sê, het is groot boere, daai tyd, 20 jaar terug, was net sy saadrekening, net sy mieliepitte, wat hy geplant het, net sy saad, was 'n miljoen rand gewees, 20 jaar terug, onthou dis baie geld toe gewees, baie geld, net sy saad, dan kos het nie sy kunsmis nie, wat nog meer is, sy diesel, sy arbeid, alles, maar ek wil, hulle doen het groot, hulle speel nie, hierdie is groot boere, waarvan ek praat, en hulle plant, en het reën, die wolke steek mooi op, elke slag, en het reën, en die mielies groei, en het is wonderlik, en het lyk al beter, en toe die mielies so mooi hoog staan, weet, is groot, en hy begin kop vorm, jy weet, dan sit 'n baie sensitiewe stadium vir mielies, ek wil as daar dan iets gebeur, hy kry droog, of hy kry haal, of iets, dan vorm die mieliepitte nie in die kop nie, dan is jy oes daarmee heen, maar dit lyk goed, hierdie boerse mielies is blauwgroen, diegene wat bietjie van boerdery ken, julle ken van blauwgroen, ja, dit is al nice, die mielies is so mooi, en alles is perfek, en skielik, op hierdie kritieke stadium, steek jy weer op, en is donker, en is koud, die lig is koud, en hierdie boer weet, en hy kyk op, en hy besef, hy kom haal, en hy is benoud, sy oes is op die kritiekste stadium, wat hy nie haal kan kry nie, hy mag kan nie haal bekostig nie, wat doen hy, hy is 'n Christen, en hy gaan op sy knie, en hy sê, Here, ek vertrou u, hierdie is my laaste oes, ek het alles ingesit, ek het 'n groot lening by die bank aangegaan, ek het nie eers versekering uitgeneem by Centra Oes nie, want ek het nie geld gehad nie, ek het alles ingesit, sê, Here, as ek hierdie oes verloor ek alles, die bank gaan my plaas vat, hulle sal moet my plaas vat, ek sal nie kan betaal nie, hulle gaan alles vat, ek sal nie eers vir my kinders kan sorg nie, ek het nie vir hulle blyplek nie, waar gaan ek werk kry, Here, dit is my alles, en hy bid, hy sê, Here, asseblief, hou jy hand net so in my plaas, hou net jy hand asseblief, beskerm my teen hierdie verskriklike haal, en hy sal nie glo nie, daai haal kom, en toe dit by sy plaas kom, toe maak dit letterlik so, om sy plaas, dit slaan sy bure weg, stikkend, nie een haalkorrel, val eers aan sy kant van sy lengdraad nie, dit was groot haal, nie eers een val aan die kant van sy lengdraad, die bure kan dit nie glo nie, hulle kom en sê vir hom, dis of iemand sy hand net so oor jou plaas gehou het, sê hulle vir hom, joh, wonderlik nie waar nie, daai sabbat is hy in die kerk, hy lewer die grootste getuienis, en sy woorde was spesifiek, hy sê, dis of die Here my 'n trukkie gegee het van sy liefde, of die Here my net so vasgehou het, en hy vertel hoe wonderlik dit is om in die Here te vertrou, hoe wonderlik is dit om in God te glo, en hy vertel al hierdie wonderlike ding, en hoe goed God vir hom was, en teenoor hy sê ook,
ek het nie eers Sentra Oes versekering nodig nie. Sentra Oes is die boere se versekering. Ek weet nie eens meer of dit vandag bestaan nie, maar daai tyd was dit die versekering wat jy jou oeste kon verseker het. Hy sê ek het dit nie eens nodig nie, want my vertroue is in God. My vertroue is in God. Wonderlik nie waar nie? Ja, dit is so goed om dit te hoor. Dit het een probleem. Presies 7 dae daarna, presies 7 dae na die vorige storm, kom die wolke weer. Weer swart. Selle rigting, selle wind, selle storm. En hy besef, "Haal, hier kom het weer." Wat denk jy maak hy nou? Wat denk jy maak hierdie boer nou? Dit is net logies. Hy gaan weer op sy knie nie waar nie. Ek bedoel, nou sy geloof nog sterker. Stem jy saam? Ek wil God het hom nou beskerm, so sy geloof is nou nog sterker. Nie waar nie? En hy gee weer alles. Hy sê, Here, u weet, dis my alles hier. En u het my beskerm en ek weet u kan dit weer doen. En hy gee weer ten volle. Hy ten volle sy hart en alles oor. En hy vra, Here, hou net u hand oor my plaas. Hou dit net asseblief weer. Maar hierdie keer, in plaas van dat het so maak, toe maak het so, slaan alles te kind. Alles, alles. En teen die storm is so erg, dit breek sy skiere. Dit saai verwoesting onder sy beeste, sy skape is dood. En hengse storm, hy het niks oor nie. Niks oor nie. Alles is verwoes. Plat geslaan. Predikant kom besoek hom, hy sit daar kop onderste bo. Toe die predikant by hom kom, toe sê hy vir hom, hy sê, hoor jou dominee, hy sê, vat jou Bybel en laat jy pad gee. Hy sê, loof, hy sê, vat jou Bybel en stiek het. Hy sê, ek wil niks met so God te doen hee nie. Hy sê, waarvan dink, moet God dink, moet ek leef? Hy sê, het ek maar liever sy in Sentra Oes versekering vertrou, dat ek daarom iets oor gehad. Hy sê, nou dat niks, niks. Waarvan moet God dink, ek moet vir my kinders sorg? Wat dink hy? Hy sê, ek is klaar met God. Wil niks met hom te doen hê nie. Wat dink hy, doen die duivel daarbo? O, hy lag en hy sê vir Here, haha, het ek jou nie gesê nie? Het ek jou nie gesê nie? Hy aanbid jou, hoekom? Net omdat jy hom so seën. Nie waar nie, daar is die bewys, die oomblik toe ek sy oes wegvat, gooi hy jou geloof in jou gezicht terug. Wat het ek jou gesê? Sy geloof is nie echt nie. Hy het jou maar net aanbid, omdat jy hom so seën, vir wat hy uit jou uit kan kry. Nie waar nie? En jy weet, en dis waarmee ons sit vandag. Hierdie gevalle van die duivel, waar die duivel al hierdie dinge in ons levens doen, ek weet nie, waarmee klaag Satan, u dalk aan nie. Ek weet nie, maar ek het idee, wat hy wel doen, verseker vir allemaal van ons is, hy kom en hy sê vir God, hoor die God, Piet, sy motiewe is nie reg nie. Jy weet, Turkie, jou motiewe is nie reg nie, hulle aanbid jou maar net vir wat hulle uit jou uit kan kry. Here, ek sê jou, Here, as jy net die hand wegvat en my toelaat, dan sal ek wys wat is in hulle ware motiewe. En Satan kom, en hy vat jou vrou weg. Hy vat dalk jou kinders weg. Hy vat dalk jou man weg. Jy verloor dalk jou werk. Jy sit in aknaas, jy het niks oor nie. En wat doen jy? Gaan jy vertrou? Of gaan jy dit los? Jy sien, want die oomblik as jy bly vertrou soos Job, al staan jy, ek wil al verloor jy alles, en jy staan net in jou onderbroek, net jou onderbroek is al wat jy het, en jy vertrou nog steeds in God, dan kan God beminste vir Satan sê, aha, kyk daar vir my kind, jy het alles weggevat, en in wie glo hy nog? Wie aanbid hy nog? Is dit nie een bewys, dat sy motiewe eg is nie? Is dit nie die beste bewys, dat hy my aanbid, omdat hy lief is vir my nie? Nie waar nie? En as jy opgee, wie wen? Satan, nie waar nie? En al wat hy sê is, kyk daar sy motiewe. Hy het jou maar net aanbid vir wat hy uit jou uit kan kry. Nie waar nie? En dis heel tyd wat in my opinie met die groot stryd aangaan. Satan wat wil bewys dat jou en my motiewe nie eg is nie. En God wat nie anders kan as om te sê, daar is my knegt nie.
en Satan kom en hy bring hierdie dinge. En hoe ek en jy reageer, is die bewys van wat ons werklik glo, en of ons werklik in God vertrou. Jy sien, ware geloof is om God te vertrou, maak nie saak wat nie. Het jy dit? Ware geloof is om op God te vertrou, maak nie saak wat nie. Ek wil om nog steeds op God te vertrou, dat hy jou sal red vir die ewigheid, omdat Jesus self beloof het, dat diegene wat in hom glo, die ewige lewe sal hê. Nie waar nie? Ware geloof is om God met jou lewe, met jou ewigheid te vertrou, ongeag van wat met jou gebeur, om hom te vertrou in moeilikheid, in beproeving, in pyn, om hom selfs met die dood te vertrou. Nie waar nie? Om hom selfs met die dood te vertrou. En al staan jy stoksel alleen om onsself te sê, Here, ek weet, u het vir my gesterf. Ek verstaan nie hierdie ding wat my gebeur nie, maar ek weet, u wil my red. En hier is my lewe. Ek gaan u lief hê, of het goed gaan met my, of het sleg gaan met my. Ek gaan u nog steeds vertrou, en ek lewe daai pad vir Jesus. Nie waar nie? Dit is ware geloof. Ware geloof vereis 'n persoonlike, voortdurende verhouding met 'n God wat volkome betroubaar is. Nie waar nie? Met 'n God wat volkome betroubaar is. Die ware geloof kan nie self opgewek word nie. Dit kom net as 'n spontane gevolg van gemeenskap met Jesus. Maak dit sin? Geloof kom net van 'n spontane gevolg van gemeenskap met Jesus, wanneer 'n verhouding met Jesus leef. Jy weet, as jy iemand leer ken wat volkome betroubaar is, hoef jy nie te leer om hom te vertrou nie. Ek wil vertroue ontwikkel spontaan, nie waar nie? Ek wil, as jy iemand leer ken wat is nice ouens wat in volle betroubaar is, jy hoef nie te leer om hom te vertrou nie. Vertroue volg spontaan. Is met my? Dit volg spontaan. Ek wil mens kry ware geloof op dieselfde wyse as wat jy verlief raak. Dis interessant. Jy kry dit op dieselfde wyse as wat jy verlief raak. Ek wil, hoe raak jy verlief? Ha? Jy weet dit, hoe raak jy verlief? Ek wil, staan jy die oggend op, ja, bietjie moeilik op, jy kyk, jy sien, wag, 'n bietjie die blomme, ek ruik actually vanoggend die rose. Dit lyk lekker, en jy kom buite en jy sien, wow, alles is groen, die lig is blou, en jy sê vir jouself, wow, weet jy wat, ek dink, dis 'n goeie tyd om vandag verlief te raak. Is dit hoe dit werk? Dis 'n goeie tyd om vandag verlief te raak. Ek wonder, op wie gaan ek verlief raak? En jy sien 'n paar girls en jy sê, "Oké, kom ons kyk. I na mini my mou, I peak for jou. Ek gaan op jou verlief raak." Ah, ek is op jou verlief. Is dit hoe liefde werk? Is dit hoe liefde werk? Nee. Jy ontmoet iemand wat jy kan lief hê. En liefde volg spontaan. Nie waar nie? Is dit nie hoe dit werk nie? Ek wil jy ontmoet iemand wat jy kan lief hê, en liefde is spontaan. Jy kan dit as te ware nie keer nie. Nie waar nie? Jy kan dit aankien nie keer nie, dit is iets wat spontaan volg, omdat jy iemand ontmoet wat jy kan lief hê. Jy weet, net so is dit met geloof. Dit is iets wat spontaan kom, omdat ek Jesus lief het, en daarna streef om hom werklik beter te leer ken. Nie waar nie? Ek wil hoeveel mense bid vandag, Here, gee my meer geloof. O, Here, ek het meer geloof nodig. Here, gee vir my geloof. Weet jy wat? Dit is die verkeerde gebed om te bid. Bid, Here, help my dat ek u beter kan leer ken. Help my om in 'n nouer verhouding met u te leef. Om u woord werklik in my lewe te aanvaar en u net beter te leer ken. En geloof kom van self. Nie waar nie? Dit kom van self. Sê vir my, het jy die ware geloof wat jy slegs kan hê as jy Jesus persoonlik in jou lewe ken? Of het jy nog die valse geloof van positive thinking? Positive thinking maak my self wil maak om te glo en net alles wil uitsorteer. Wat 'n geloof het ek? Jy weet, om die reddende geloof in Jesus te hê, beteken om Jesus as 'n lewende werklikheid in die lewe te hê. Van ander woorde, Jesus is nie hier nie. Jesus is hier. Sien jy die verskil? Ek wil baie Christene het Jesus hier, maar hy is nie hier nie.
En dit is waar die verskil werklik inkom. Jesus se begeerte is dat ons hom sal aanbid met 'n egte en opregte hart, met 'n geloof wat eg en opreg is en nie net vir wat ons uit hom uit kan kry nie. Ek wil hoe baie keer aanbid ons God, maar net vir wat ons kan kry. Jy wil solank dit goed gaan, dan bid ons Here, Here, ek soek dit, ek doen nie bekanig, nie weet dit aan Here gee en ag hoe wonderlik, jy weet. Is dit waaroor geloof gaan? Vir wat ek uit God uit kan kry? Aanbid ek hom vir wat ek uit hom uit kan kry? Of aanbid ek hom omdat ek werklik lief is vir hom? Vir dit wat hy vir my op die kruis gedoen het. Jy sien, wat is jou motief? Wat is jou motief? Klompie jare terug was daar in een van die state van Amerika 'n billboard. Jy ken hierdie groot billboards wat so langs 'n snelweg gestaan het, 'n baie besige snelweg, het hierdie massiewe billboard uitgestaan met die prentjie van Jesus op. Dit was nou nie hierdie beeld nie, maar dit was iets soortgelyk waar Jesus uitgestrek op die kruis hang, kop omhoog, arms uitgestrek, hare oor die gesig wat jy nie gesig kon sien nie en alles. En onderaan in groot woorde het dit gestaan: Now it's your move. Now it's your move. Jesus het alles gedoen. Wat is jou skuif? Het u werklik hierdie Jesus wat vir u op die kruis gesterf het in u lewe? Het u hom? Het u sy waarheid? Aanbid u hom met 'n egte en opregte hart omdat u lief is vir hom? Of bloot vir wat jy uit hom uit kan kry? Of bloot vir wat jy uit hom uit kan kry? Jy weet, om vir God te staan, eis groot stappe. Jy gaan dalk jou werk verloor. Jy gaan dalk jou gesin verloor. Ek weet van baie mense wat dit mee gebeur het al. Maar hoekom aanbid jy God? Vir wat jy uit hom uit kan kry? Of omdat jy lief is vir hom? Jy sien, ons het deeltyd in hierdie seminar gesien hoe God ons vashou in sy hande. Hoe graag hy ons wil vashou in sy hande. En hoe het hy in beheer gebly van die begin tot die einde ons in sy hande gehou. Nie waar nie? En God wil hê dat u en ek moet reageer. Hy wil hê dat u en ek hom moet aanbid omdat ons lief is vir hom. Jy weet, hy wil so graag sy hande so om ons hou dat niks met ons kan gebeur nie. Maar daar kom tye. En ek weet ongelukkig nie waarmee Satan nie altyd aankla nie. Ek weet nie. As u en ek geweet het waarmee Satan ons aankla, dan sou ons baie meer tevrede gewees het met wat met ons gebeur. Nie waar nie? Maar ongelukkig weet ons nie. Ongelukkig weet ons nie. En daarom het ons net nodig om te vertrou. Dit maak nie saak wat met my gebeur nie. God het my nog steeds lief. Al lyk dit nie so nie. Al gebeur wat met my, dat God het my nog steeds lief en hy wil my red en hy is met my, maak nie saak wat nie, en ek sal hom vashou en ek sal aan hom behou. Kom wat wil. Het jy dit? Maak dit sin? Is dit vir jy duidelik? Verstaan jy dit? Kom ons sluit af in gebed. Onse wonderlike Jesus, baie dankie dat u oop was met ons. Dat u met ons gedeel het die volheid van u hart, soos Openbaar in u woord en in besonders u boek vir die tyd van die einde, Openbaring. En Here Jesus, ons het groot dinge in hierdie boek geleer. Dinge wat ons nie altyd dalk selfs mee saamstem nog noodwendig nie, maar dinge wat ons werklik kon sien wat u woord vir ons leer. En Here Jesus, ons het nodig om die pad te loop saam met u. U wil ons harte hê. U wil ons aanvaar op ons manier wat ons is uit die volheid van u eie hart, soos wat u ons alleenlik in kan bewerk. En Here Jesus, ons wil voor u bely en sê, Here, ons aanbidding van u was nie altyd eg nie. Ons het u maar baie keer aanbid net vir wat ons uit u uit kon kry. Vir die stoffelike voordeel en die beskerminge wat ons kon kry. En ons het kwaad geword vir wanneer ons dit dalk nie kon kry nie. En Here Jesus, dankie dat u ons vanaand weer eens gewys het dat ware geloof, die geloof wat u in ons harte bewerk
en ons wil gee as ons dit wil aanvaar, is om in U te vertrou, maak nie saak wat nie. Of het goed gaan, of het sleg gaan, of het boos, of selfs verskriklik met ons gaan, om nog steeds met alles wat ons is in ons wese, U lief te hê en U te volg, maak nie saak wat nie. O Here, ek bid vir U seën op elke kosbare siel se lewe vanaand. Mag U ons vashou en ons lei na waar U wil hê ons moet wees. Nie na waar mense ons wil hê nie, maar waar U wil hê ons moet wees. En ons kan net sê, hier is ons lewens. Laat dit wees tot U eer, want ons kies vanaand om in U te glo, om in U te vertrou, maak nie saak wat nie. Maak nie saak wat nie. Amen. Nou, it's your move. Jy het groot dinge geleer in die seminar, en het gaan eintlik oor geloof, nie waar nie? Om daai besluit in Jesus te maak, en dit deur geloof te maak, nie waar nie? En te sê, Here, ek vertrou U. En ek wil U op U woord aanvaar, en hierdie pad loop saam met U. Jy het dalk dinge geleer wat U dalk nie saamstem of uitsorteer nie, maar gaan bestudeer dit weer. Gaan kyk weer daarna, gaan luister wat die woord vir U sê, bid daaroor, kyk na elke vers, en vra dat die Heilige Gees U sal lei, en maak daai besluit, op grond van wat Jesus vir U gedoen het op die kruis. Nie waar nie? Now, it's your move. Jesus het alles gedoen. It's your move. Kan ek jy weer uitnooi? Diegene wat nog nie een sabbat saam met ons ondervind het nie, was al een paar mense wat het saam met ons gedeel het, en ek seker van jy dit baie geniet. Ek wil weer sabbat uitnooi, of elke sabbat, jy weet waar ons is, 9:30 begin die kerk, sabbat school, lesstudie, die bybelstudie, baie lekker, baie actief, baie prakties, en die eredienst 11:00. Genie self net die voorreg om een sabbat te kom ervaar in Godse teenwoordigheid.